Den, daar is die ander broer. Woe! Saggies. As die man voorbij jou stap, is hy klaar, frik. The smiling up. Smiling up. Hoi! Naked! As hy voorbij loopt, is hy klaar, buddy. Waarom? Hij wat sê so, swing! Dat is weer. Hey! Let's go! Amen! Ladies and gentlemen, capital G! Come on, gents. Let's go for it. Kai! Ladies and gentlemen, alle ops! Alle pews! Ja! Look, pew. Wat was het? Ta. Dat was de gay version. Over voor die plek. Kai! No one is answering. Over for the There's a lesson. There's a legend in the making. Hulle sê hy was 'n pappie, maar die pappie byt dan gevaarlik, jong. Sus. Hulle sê hy's 'n pappie, maar van wanneer wil 'n hond 'n pappie, 'n groot mens in die hospitaal beland? Hulle sê hy's 'n pappie. Ja, maar van wanneer af blaf 'n pappie soos 'n boerboel. Maar ek praat die kakkie, man. Dis 'n mantjie. Yes. Hulle sê hy's nie mannetjie. Okay, die man. As jy 'n mannetjie nie, die is 'n man. My byt. Man, ek gaan nie sê byt. Wat hy byt nie. Maar die man sit mense in moksin. Dan vat ek hulle na my plek toe, dan sit hulle in 'n coffin. Sien die man. Môre stel. Dan laat die man al na die bank toe. Dan kom ek weer terug, want ek soek nog organs. Sus. Waar Jalji? Sien. Die man homself. Bulldog. Sus. Check it out. En sy partner. Kyk, die man kyk eens in die spieël vir homself, wat so maak homself ook bang. Sus. Die man kom net uit die nag uit. Soos 'n skade weer. En jy het nou net gesien, swing. Master. Horror. Give it up. Come on, Volkman, guys. Kom nou. Ons het lank gewag met die. Die Messiah voor te sien. Iemand die hele mense. Alright, nou soek ons 'n twee rand. Maar jy het iemand in huis. Voor 5 op. Jy het twee rand, iemand in die huis. Nee. Ja, was het bulldog, maar ik moet niet die Messiah voor te stellen. Respect. Wat donor is het aan? Okay, guys. Nee, is het aan? Right toe. Wat is het? As hy fire met thuis. Man, ek wil net vir julle wys. Dis het, né? Nee, dis het. Dit is hy. Julle het. Ek wil sê, die styles, guys. Right toe. Nie die side, who battles. Sorry, Jalji, nee, ik laat het niet. Okay, julle moet nou aankom. Sorry, it's my ass. Take it, LG. Thuis. Wat donor. Who's first? Let's go. I'll say. Can we have the timer? Mr. Officer. Kijk, Bulldog. Dan je dat zo'n klein beetje nader, man. Can we have the timer? Als ja. Are we ready? Yes, Are we ready? We're ready. En timer. Go. Staan nog zo beetje, guys. Nog zo. Ja, ons kan helemaal Wacht. Ik geef nu om op de bal of een wintersie. Ik kom full force. Ik kan me zeker als American Pitbull. Ik breek Bulldog. Ek hoef nie te weet wat jy dink nie. Daai suicidal thoughts. Dit is jammer dat jy sê my kind nie. Want ek hoe pas ek die thoughts? Ja. Hoe kan loop ik in je straat met talks? Als ik jou zie in die pad, wil ik jou skop aan die balls. Jy het die speeltyd. Want jy is stak op pos. Sus. Dis 'n gay marriage, maar na die battle is dit divorce. Ek hier wonder hoe hy vir haar in gate sit. En wie se holle was eers die anal penetration. Sus.
Ek breek aan, hy steel ek 'n hamer, binne so huis in. Fok 'n gun, ek sal die bullets kap, binne so vleis in. Jesus. Chihuahua, 'n potboel in 'n Jan Station. Jesus. Fransie brak en dan gaan sê hy sit die meise. Kom back. Okay, hoor ek loop bottelstak aan my arms en aan my vuiste. En wat jou motorkaalkoek om my hande, soos 'n bracelet. My broer, Jesus. gebruik het. En toe kan hy wil trek, was hy dan klaar, naked. Maar die nome kom so duidelik, as ek nou my mes uitdruk, dan sny ek vir jou soos 'n vyde. Jesus. Hey, toe pak en bietjie sien. Daar, is ook ticket op 1 2 tot by Junior King. Was voor je nog ook van jullie wat beter aan mij. Jullie is belangrijk krijgen, want jullie gaan nog die puberty. Jesus. Ik wil los en bevrijd. Ik wil je moet vrede naar Lien van je ouders ook voeren. Jesus. En als ik wil komen staan aan mij, moet ik weer die beter letter uitrestriction. Dat is language, sex, violence en nudity. Naked. Sal mas nou hoor, mooi dus, beautifully. Ja. As julle soorte wat ek roof in die nagte usually, dan maak het souk, en druk ek my piel in jou bek en kom in jou keel af, net om te wys, ek is 'n lunatic. Jesus. Sê hy jou face is 'n level, sy meet soos die stamp, hy kak wat jy praat en jy in die toilet te gaan dak. Jesus. Ek waar te pas, om te kyk as dit straight of af. Wat? Ek het my measuring tape saamgebang. Te lang. Jesus. Jesus. Sê jou face is 'n level, sy meet soos die stamp. Hy kak wat jy praat, moes in die balie gaan damp. Sy gebruik 'n waterpas om te kyk as iets straight of af. Wat? Ek het my measuring tape saamgebring, want die jong vat. Te lang. Maar ik kan zeggen, je vat te lang, maar die blijft nog zo. Hoi. Want nou jij toen wat de jongen ging, hij was voor child support. Mas. Maar man, kom je zwakkie, ik kan het te voort. Ik is meer dan net een beter rapper. Ik is een rap god. Jesus. Jullie willen zeker nou eter. Is that what the G stands for? Als ik nou een P stands for, dan weet jullie allemaal hoe die twee tot op een nieuws laat komen. En in die jungle, als ik die real kill kom, zullen al die horrible diertjes beter kom Neil voor hem. Jesus. Hy is van my vuiste, van ek knie vir hom. Jesus. Ek trek my tekkies uit, voor ek jou doodmaak, wanneer ek wil so sneakers kom. Ik zou Wacht om ek repeat om, repeat om. Ek sê weer, so gevreed reis van my vuiste, van ek knie vir hom. Ek trek my tekkies uit, voor ek wil vrek maak, wanneer ek wil so sneakers kom. Jesus. Ik zei jullie geen ding voor een kar, maar dan bestuur ik om. Oh nee. Ik moet niet te paar met hem te mij te beter voor mij moet hij met papieren komen. Mas. Ek haal al twee helikopter uit 1 dosyn. Ek heb bulldog, sy skieren hier in die pan, haal en brein. Jesus. Ek klets het, wanneer nie vasolie, tot hulle drome scramble uit. Jesus. Hulle gesig doppe, gooi ek in die droom in, hy is 'n horrible kyd. Hulle vingers, en doen net diep uit, en ek soek slap sit by. Jesus. Okay, ek het klaar aan by, ek daar is om, ek berei nou, my dinne pleit. Ik hoor. Ek daar is om, ek berei nou, my dinne pleit. Terwyl hulle boutjies brei, sny ek net die ribbes uit. Jesus. Ek marinate my stukkies tyd as horrible, wat is hondevleis? Jesus. Gaan hom weer repeat. Soos hy dat doen. Ek haal al twee helikopter uit 1 dosyn. Yes. Ek heb bulldog, sy skiere teen in die pan, haal en brein. Yes. Ek klits het, wanneer nie vasolie, tot hulle drome scramble uit. Hulle gesigdoppe, gooi ek in die drome en hy is 'n horrible kyk. Jesus. Terwyl Time. Jesus.
Dus dankbaar voor de battle. Motor. Maar dag ik kan op wat ik kan opfok. Ik op hoor, ik kan opsteppen, ik kan niet opstaan in een opzaal van die weet ik als op, dus ik kom bij opzaal vallen. Sus. Ja, maar dat is op. Sus. Calm down. Ik heb die hoge battle. Ik heb die mensen besteld zo'n die hoge raadje. Die naar je om lekker restaurant zien, moet je met een paar plakjes aan. Asfalen, askiem, kak, groot is een baksteen. Praat van asfalen, askiem, kak, groot is een baksteen. Er is daar een fucking kraak hoe hij voet aan mijn broer. Lekker aardig in plaats van dat die padstien. Sus. Jongen, doe mij beter. Yo, kap ik het doos en af. Ik vind veel feest kwijt op zo'n goed zoals geweest, ik doe het en af. Sus. Ay, si man wat challenge. Sasabihin ko nung aan tafat. Oh, nee. Muna itse ni. Ik weet dat blijf op plakkers kan. Sus. Ja, die pas mo lang iso. Sasabihin ko di man aan tafat. Ik wil nog Prada hoor, bij stel dat jij hier zo pinek is, dat je op skulter van. Hij is erbij. Je moet je kop te trappen met tekjes als mijn grootste vens. Sus. Waar man, mijn broer, waar man? Vandaag wat dus die jongens gaan drop. Daar ligt zij. Wat me aan gooi? Vandaag is de dag wat dus die jongens gaan drop. Terwijl horen die jongens kap op bulldog en in een lok. Ik had hem lok, ik als binnen zijn strap zit dieren van brengt zijn slot, ik als binnen zijn, bedoel ik als binnen zijn kop, als ze pas oebeloos. Zo, eerst gaat dit hem zo kop aan één, toen hij draait dat schoen nek en hij pet om plok. Bulldog is op zoek naar kop. Oh, op zoek naar vlees. Ik krijg die naar een koning. Sabelheid, nigga, you at the wrong place. Sus. Mas. Die van die nacht, Bulldog is op zoek naar kop. Oh, op zoek naar vlees. Rem met een koning. Sabelheid, nigga, you at the wrong place. Kap ik om deel zijn nek, laat hij op van naar spijt. Kijk hoe hij sappen, kijk hoe blazen zijn laatste asem. Sus. Die gaat alle vrek, alle vier zo Bulldog, bij hetzelfde kan neus nelen op, maar alle organs. Sus. Jongens klaar voor zich. Ons kan die jongens organs gebruiken om die jongens frot organs te replacen. Mas. Ja, dat was cold. Je ziet organs op die jongens gebrekkelijke organs te replace. Alles ziekelijk, na die rijden zien hoe lekker gebrekkelijke lijkt. Na die storm kan die jongens weer komen. Ik als Sus. alles als je wil. Sus. Waar jij man kans? Na die storm kan die jongens weer komen. Ik zei alles, ik als Floyd. Ik er is geen kijk met die face. Ik box in het dood, ik doe het soort, ik was always clever. Dat is een hele baas wat in de baat en daar is een hele moet soort spelen. Sus. Jongens, het weghaken, we hebben wat in de zoen. Ja, die jongens, dat is echt tussen de tattoo. Die is Scooby-Doo. Jul patekot, alles moet mijn visitas. Jul patekot plof net. Guess what? Ik gooi je gaskan hier zijn venster. Bij zijn vlam vaststaan, ik lach ik van de horens deze mensen. Ik wil niet zeggen, ik doe een sap in mijn lens. Maar ik moet zeggen, maar ja, maar wat dag vrienden is opeens. Ik moest zeggen, maar ja, maar wat dag vrienden is opeens. Als Bram was van Junior King en Tuyo. Ik ga erop en Tuyo, hij kan even een lucht drukken, ik wil. Oké. Okay, bring it back. Ik jongens op je Tuyo, ik love me bies en zo kool meer heks. Sus. Bulldog, which one should I kill first? Hoor het select. Ah, laat ik me samen gaan. Wait, hoor het Laat select. me puks die. Wait, die het op. Sus. Ons breek aan ons is binnen sy huis. Hy voel hom veilig, ek wys hom ek koel appels in die van die safe. Hy trek 'n sak oor sy face, ek maak sy bed toe met tape. Doe. Wait, hoor, maak vandaag ik op iemand. Nee, daar staan sy teef met die face. Sus. Oh my broer. Let's go. Wait, dacht ik die zit hier van die face. Wait, alle tape af en maak die jong praat. Ai, jongen, praat jy kyk jy tong nie.
Boy, plak het bitte se Ay, mas kinagkal ka, di ba? Wala ang gusto na ako sa Tommy. Di yung ako pa. Rayo mo na. Fuck ko na sa Tommy. Sus. Sorry, basta. Must Tom. Wir gaan eerst. And, are you ready? Yes. Time. Away. So zeg ik terug. Jy kan dit gepraat van, hy het jou nou vlees. Toe nooi jy my, wat ek ook kan tuis. En daar is met 'n klein bewys hoe ek kan huise paaie kruis. Sus. Ja, want daar is met 'n klein bewys hoe ek kan huise paaie tuis. Want die rapper Sesson stel my voor aan sy hitlist. Ek sê julle nie LGBTQ, want julle altyd is dikkelus. Sila Hitler. Kyk hoe lyk hulle die blou oë glad daar nie. Ek maak hulle vrek soos Hitler. Ken jy vir my? Hang my aan so huis. Sy met picture. Sit met broer as klas met jou. En as hy ook onder stitches. Sila auto is hulle opgegee. As ons aan binne die pointers, want hulle auto lyk delicious. Ek wil praat van die liedjes, maar wat ek terugkom na die LGBTQ ding. Sien jy van ek wil vir julle 'n tigie, maar ek is eintlik Kofi Kingston. Sus. En die red, gold en green, hy is my ware definition. As ek nou moet definieer, hoe ek elke situasie evalueer en elke kak ding kan ek keer. Dan hoop ek julle twee kan baie uit my mistakes uit leer. Want as ek praat van bulldog en ek praat van horror, dan raak ek keel vol, ek spoeg sommer 'n klomp gorre. Okay. Hulle sê hulle kom in die man se huis in en typ hulle hom toe en dan soek hulle die syf. Pas toe hulle by die man was hy by 'n ander man. So hulle was by 'n verkeerde location. Weet jy wat gebeur nou? Nou as ek en die man wat sy dink sy dom, toe hom tweeling broer, ons is lankal binne hulle twee se huis in. Sus. Met tekkies klere, so maar. Ja, sy los haar. Sy was gehypo. Was die criminals. Nou doen hulle DNA-test. My broer. So broertjie se pa se naam is Naked. Aangezien julle wil so praat van huise, ek weet ek het 'n plakkerskamp. Maar kom ek vertel vir julle, hoe sit ek vir julle toe môre in die koerant? Maar voor hulle die son sien, gaan hulle eers die son sien. Sien jy? En voor hulle die maan sien, gaan ek sorg dat julle eers onder die grond sien. Ek is nie 'n killer nie, maar ek kom nou hier deur soos 'n moordenaar. Onthou jy wat luister, lyk het laaste vir Esther sy toe gesê dat sy ouma se towenaar. Ek onthou nog hy, soos gister. Sien jy? Ek slaan vir jou een en vir hom is albei blou ligte. Okay. Laas toe Bettelons arbeid parabilits. Toe sê hy is Johnny Sins. Maar hulle albei is op Johnny se line-up. Ek sê albei die jongens moet gaan nairaak. En die ene is 'n virgin en die ene is 'n vagina. Nou moet jy praat van vagina. Maar ek sê, ek wil nie saam met hulle seks hê nie. Hy is die man wat naked is, maar hulle bly kaal, maar ek wil nie saam julle gaan lê nie. En ek wil dit die klub hard sê nie. Maar jy gehoor, sê jy toe mens is 'n honger by Cherry. Das krabbe net ons, maar daar damse bos. Hy ons so zombies, een op nekkies. Was dit vir die eerste keer? Hy steel ons so tekkies. Dank as gevaarlik hier. Hier is nog 'n klein plekkie. Kom bly ja, bo my broer, ek sê vir jou. Ek gaan jou nie weer sê nie. Hoekom is dit sê nie? Want as jy praat van die nekkies, daar bly die honde sop nat, want die manne was mos al die taxis. Salut ja. As ek praat van die taxis, ek praat nie van 'n Venza nie, ek praat van 'n Quantum. Het julle geweet kan karate skop op die bek soos Van Dam? Okay. Hulle praat die van Ghana, maar hulle skiet die Ghana nie. Ons steek mes en hulle steek die mesie. Wat praat jy van 28, 26? My broer, hy sê 8, hy sê ook 6. Ouens, nee man, ek is nie manier so. Ek leer hulle nie 'n lesie. Maar ek sal hulle altyd nou die vrek skop. Penalty, Lionel Messi. Lionel Messi. Dat is ek. Ek lei nie met 'n Messi. Ek het hier kom om die crowd te impressie. Ek weet julle is nooit die beste.
Maar jij blijft nog steeds mijn bestie. Kijk hoe lang is mijn haar, jij zoekt nou nog aan een blessie. Praat van Arre, hulle sit fokol op die tafel nie, want hulle het die hang op die chessie. Ouens en naai man, maar niet te fok of. Ze laat natuurlijk soos twee series. Time. Sus, daai volk met hy. Fokken jongens, is van Dam. Ik het blij geraakt door namens van Dam. Niet ik het gepissen, niet Dam. Sus. Mr. Bulldog, wees met mijn broertje gezien hoe lijkt je op? Ik vraag hoe lijkt hij? Hij zei mijn bewust verdrot met de plankenbos. Ik zei nee, die licht. Hij zei zelfs van Nike, dan kijk je tegen al zijn pics. Die zie ik Nike kabel even zijn profile pic. Ik zeg, wat de fuck is die? Dat is dit geraamd is wat ik zie. Hij zo braaks op zijn iets. Weet je wat, hij is een fucking zuurstofdief. Maar fuck, het hem bezeer zo. Je komt nu te meet aan plastieks. Sus. Ik zeg, ik kom nu te meet aan plastieks. En laat toen ik bij zeven met wie is ik bitch. Oh, ik kan zien die is hij mis. Ja, stel je wat Bulldog gezegd. Ik kom raasje op die man zei, ja, voor een stukje brood. Ik kom hem toch niet, maar ik maak zeker in graanplaats, blijf door. Sus. Ik is Bulldog. Ik hoef je mezelf voor te stellen. Maar storen zou je uit op hand met een lang zwart zeker dan. Vanavond was weer zand in die man in zijn gaten. Jullie gaan waarom maar horen ze sabel. Sus. Two guys, Let's go, let's go. good get. Ik is Bulldog. Ik hoef je mezelf voor te stellen. Maar storen zou je uit op hand met een lang zwart zeker dan. Vanavond was weer zand in die jongens in gaten. Jullie gaan waarom maar horen ze sabel. Die jongens klaar voor ik bonus en bonus op dat. Wat is die jongens nummer? Hij is koud dat de tekens in toe en is al gisteren doen. Wat is die jongens nummer? Hij is koud dat de tekens in toe en is al gisteren doen. Ik wil die ding binnen die morgen stoot, maar die kop is te groot. Je moet hem opgefokken dan poepen en zijn kop is Je dat ziek zo en je dat boer, laat ik die ding zijn brein uit kanaal in het zo lang kan storen. Van ons die dom gaat klaargemaken, dan plaats ons het oor. Speciaal vermoer. Die jongens klaar vrek, ik sneeuw hem over, dan zijn organs zijn alles wat stinkt gooi ik binnen de pun. Maar ik denk ons kan die jongens organs zijn van. Wat gaan we maken? Ons designer binnen de steeds zo en is die zo funeral. Die man call me. Hij zei, ja, ik was zo gaas en ik kan die broer naam bedrop. Wie? Die broer call me, hij zei, oh ja, ik was zo gaas en onze naam bedrop. Maar ze hebben nekjes, je kan voorbij Nelly's. Nee, mijn broer is aan kom je zijn naam op je stop. Ook zo malons. Wat is weer een veel area. Hoe door kan ik nog die koot in de park op? Ons wat die jongens op het trip, Bulldog, ons wat die doen stok maar zo. Ons kan maar achter die kans hier maken. Het raakt toen later die aan, die kar het doodgeslaan, die vier beginnen slaan, toen hoor ik net horen, Bulldog wijs mij. Wij horen lekker die kar sukkel om te staan en nou die ding te stoot, wat gaan het baat is dan klaar zoveel. Nou dan is hem in zooi, dan is hem te veel. Hoe was een stuk steek, jong? Hij was op je, bent hem aan die kar vast, laat die naar ons komt trekken. Spider-Man was hier ook. Een ouderdom vol kwalen, het was iets zijn wie. Die jongens op beek als je vrouw zijn lek septisch kan lek. Mijn bro, die jongen leek als je weer vrouw gaat. Spider-Man was hier ook. Een ouderdom vol kwalen, het iets zijn wie. Die jongens op beek als je vrouw zijn lek septisch gaan lek. Dan hulle seks aan dit. Die jongen te lang weer parafreerd met een blok bed zoals donkje bij Shrek. Die jongen heeft zo'n sexy beat, dan is hij sexy. En dan kijkt hij zijn bier nog in mijn kleine infectie. Zit dan aan het trippen. Oké, right.
Collective tools gezamenlijke gereedschap. Vanavond is hulle ektes binne jigsaw. As pennetyd wanneer begin 'n trepstel. En as binne 'n trip binne die skag. Toe jong wakkers kan toe kom found as 'n masker was dit chat. Een lem is vir die mag, een lem vir die chat, maar toe kom found is die eerste lem in sy mag. Vanaf toe sy afdink, Die klok het hom het geslaap. te lank gevat. Hy groot die jare van sy body parts. En sy gevreet wat spat. Een paar keer aan elke keer op die man sy jakel staan in 'n rasie. Elke keer het sy beter net praat die oor situaties. Maar dan op die mas Jaco staan in rasie. Elke keer as hy beter hy bang praat die oor Jy situaties. is om groot te word in as Japan. Net jy voel dit om bang te wees wanneer jy weet nie waar jy slaap. Jy is om bang te wees van jy weet nie wat jy die vanaand sit. Niks dan. Nigga, ek is hier vir die beter ek is nie vir die real. Ek het nie om iemand te besteek, ek is hier vir die baas. So next time, moenie Hier weer van van situaties rondom ons praat. Nee, goed, man. Hij was een maas.